Ek staan hier by Dr. Hendrik Smit van Graan SA. Hy is die bewaringslandbou faciliteerder en ons is by 'n boeredag hier by Ascent naby Vrede waar 'n klomp bewaringsboere nou jaarliks hierdie boeredag hou oor bewaringsboerdery. Nou Hendrik, jy het in jou voorlegging vir my baie interessante ding gesê vandag en dit is dat bewaringsboerdery begin as 'n morele kwessie. Ja, Isaac, ek dink so. Ek dink daar is 'n paar beginsels wat belangrik is, maar ek dink ons begin al meer dink daar's 'n vierde beginsel wat ook 'n plek moet hê. Dit is die menslike sosiale beginsels waar mense as 'n houding so ingestel moet wees ten opsigte positief ingestel moet wees ten opsigte van bewaringslandbou en ook die oplossings wat ons moet bied vir die ekologiese en omgewingskwessies, maar ook die ekonomiese en sosiale kwessies wat ons in die gesig staar. Ek kry die indruk, so as ek na al die ouens luister wat vandag gepraat het, is dat as mens die afgelope 12.000 jaar in ag neem, is ons nou eintlik half op die mespunt van 'n ineenstorting. Ja, dis wat die wetenskap vir ons sê. Ons kan dit ook aanvoel in ons basse as jy nou kyk na die hittegolwe en droogte toestand in die laaste jaar en val laaste paar jare. So die wetenskap sê vir ons het redelik min tyd om aan te pas, ons boerderye aan te pas en veerkragtig te maak vir baie uiterste weerstoestande wat kom. So ons is letterlik nou, ons het nou nog 'n klein vensterperiode om aan te pas en dis hoekom ons eintlik so dringend is met hierdie werk om boere te help om vinnig genoeg aan te pas. Jy het nie 'n voorlegging van die beginsels gepraat, die basiese beginsels wat ons hiermee te doen het. Noem hulle gou vir my asseblief. So die eerste beginsel is minimale meganiese grondversteuring. So dit gaan maar oor geen bewerking om die grond so min as moontlik te versteur. Minder as 25% van jou grond moet versteur wees of 15 cm. So min as moontlik versteuring, want sodra jy daai grond versteur, begin jy daai afwaartse spiraal van grond agteruitgang. Tweede beginsel is diversiteit, veral gewasdiversiteit. Plante as moontlik in die rotasie, ten minste 3, maar ons sien nou ook dat multispesie dekgewasse met vee-integrasie, vee-faktor, daai diversiteit baie opjaag en die impak net soveel verbeter. En die derde beginsel is 'n permanente organies grondbedek. Ons moet daai grondbedek hou, hetsy met oesreste of met dekgewasse om die grond te beskerm teen erosie en ook daai vogbewaring, infiltrasie van reën, afloopverkeer en om daai water in die grond te kry. So dis die beginsels wat daarmee gepaard gaan is natuurlik lewende wortels so lank as moontlik deur die jaar in die grond want daai fotosintese proses wat deur wortels afgeskei word, die produk beïnvloed die grond en dit is 'n baie helende opbouende proses wat dit in die grond stimuleer. 'n Interessante punt vir my wat jy ook gemaak het, is die kwessie van 'n boergedrewe beweging. Jy is nou die fasiliteerder van 'n georganiseerde landbouorganisasie, maar is die boere wat voorloop. Ja, ons reg oor die wêreld gesien waar dit suksesvol toegepas is en nou nog is die boere die lyn in die rol gespeel reg van die begin af. 30, 40, 50s, waar dit begin het Amerika, Suid-Amerika, Kanada, Australië, waar dit nou baie hoogs aanvaar word, het boere die leidende rol geneem. Hulle het die voortou geneem en na tegniese ouens het in baie gevalle eers 'n dekade of langer daarna ingeklim en die ding aanvaar en saam met boere gewerk. So wat ons hier wil probeer doen is om daai boere as innoveerders te erken en te gebruik en te beloon selfs en dan ook gou as moontlik tegniese ondersteuning rondom hulle staan te maak in projekte en platforms op plaasies wat hier gebeur en gapings te vul en hierdie boere net meer innoveerend te maak en vinniger te laat aanpas en dan die boodskap so uit te kring aan die res van die boere in die streek en in die land. Hendrik, ons het nou gesels en jy het 'n baie kommerwekkende ding vir my genoem, naamlik die rol van verdamping in aardverwarming. Verduidelik bietjie. Ja, dis iets wat ons nog nie baie op gefokus of nagevors het in Suid-Afrika, maar dis 'n erkende feit. Dis 'n wetenskaplike feit, dis hoe die natuur werk en die watersiklus werk. Die watersiklus is die groot ding wat ons eintlik
in die gezicht staar. En ons praat van die kleinwatercyclus waar die water op die grond is, in die grond, vooral grond hoog in koolstof, hou baie meer water. En plant, groenplante op die grond veroorzaakt dat water verloren gaan door die plante, door transpiratie. So, versus een kaal grond, waar die water verloren gaan door verdamping en nie door die plant gebruikt word, so die plant kan nie in productie kom door die water nie. En die water gaan reguit op in die lucht en vorm deel van waterdamp. Wat is natuurlijk weet, een van die grootste kweekhuis-effect skep, waterdamp. So as die water deur verdamping van kaalgrond af waterdamp skep, dra dit dan nou by tot aardverwarming, versus waar dit deur plante verlore geraak, dra dit by tot wolkvorming wat reën veroorsaak. So dis in kort die groot olifant in die vertrek wat ons nog moet aanspreek. En dit het kan een groot impak hê op plaaslike weerpatrone, afkoeling van die aarde en die opbouw van weerkrachtigheid in die klimaatsverandering wat ons in die gezicht staar.